Bloed van 'n slagpale en riool word nie gesuiwer nie en vloei net so in die Vaalrivier in. Dit vloei weer na die Vaaldam. Dis 'n gevaar vir almal wat honderde kilometer verder langs die rivier bly, maar veral ook vir inwoners hier. Hy bly nog stank. As dit reën, as daar die nat word, dan ruik jy meer. Ja, ek ruik dit nou ook, so kan die kinders seker nie speel by die rivier. Ja, niks. Niemand kan daar by naby kom. Hulle moet wegbly, want hulle sal daar goed drink as hulle daar naby kan speel. AfriForum het vroeër die Vaalrivier se water soos wat dit hier deur die dorp vloei by 'n laboratorium laat toets. Na wat ons vandag hier gesien het, is die resultate dalk voorspelbaar, maar dis steeds skokkend. Dit toon waar die water van die rioolaanleg in die rivier vloei, is die E. coli telling meer as 100 000 eenhede per 100 milliliter. Die aanvaarbare norm is minder as 1000 eenhede per 100 milliliter. En die pleidooie van inwoners oor die gesondheidsgevare val al jare op dowe ore. Ons dink is absolute wanbesteding van die munisipaliteit se kant af, behalwe dat die infrastrukture nou uit hul naad uitbars met die bevolkingsgroei, glo ek en het ons al gesien dat en is bewys dat die munisipaliteit absoluut fondse wanbestee. Die munisipaliteit het nie gereageer op eNuus se versoeke vir kommentaar nie. Daniela van Heerden, eNuus, Standerton.